Dag sê vriende en vriendinne, vandag kyk ons na iets sonder gis, 'n broodjie sonder gis, met die gis tekort. Goed, ons het bruismeel nodig, 4 koppies, dan 'n teelepel sout en 3 teelepel suiker. Dan 'n kwart koppie kookolie en dan 4 koppies melk. Dan meng ons alles lekker deur en maak seker dit word 'n lekker lang slap deeg. Is 'n redelike slap deeg, moenie skrik nie. Nou gooi ons hom in 'n oondpannetjie so 22 by 13 cm. Sit dit in ons grootpot met 'n rakkie onder. En dan pak ons ons kole maar soos 'n gewone potbrood op 180 grade. En dan bak hy ongeveer 'n uur lank. Hou hom maar dop. Jy kan redelik meer kole as normaalweg ondersit, omdat jy nie teen die pot se bodem is nie. Ek sit ook kole, soos jy sien, op die stene langs die kant, so is steenhoogte weg van die kole. Onthou ook dan net om jou pot op 'n gereelde basis 'n kwart draai te draai. Hier wys ek net waar jy jou kole nou het en jou pannetjie lê, kan jy meer kole op die deksel op die kante sit. Net om seker te maak jy genereer nog hitte. Maar dis maar dophou, dis die belangrikste. Dis nie so maklik soos 'n oond wat jy net 'n brood insit en vergeet van hom nie en laat die alarm vir jou sê dis tyd is om nie. Jy sal sien as ons hom oopmaak, die kole het ek op die kant van die deksel gesit, want dan nie die brood direk gaan brand nie. Maar kan jy duidelik sien. Goed, draai net jou pot en jou deksel op 'n gereelde basis. Ek sal sê elke 15 minute 'n kwart draai rondom. Om seker te maak jy het nou nie een plek wat gesentreer te veel hitte kry nie. As jy dan te veel kole op 'n plek het. Ons is nie ver van daar nie. Ek het ook 'n bietjie ekstra kole op die kant gemaak. Jy sal sien, mens kan nooit te veel kole hê nie, maar jy kan wel te min hê. Ons broodjie, ons sny hom nou net bietjie los. Hy moet bietjie staan so vir 'n paar minute. Dan sien hy's perfek gebak, daar's nie fout nie. En nou sny jy hom op en dan kry jy brood. Sy finale kledingstuk, lekker vars botter met gesnipperde perskekomfyt. En ja, dan praat hy in vreemde ander tale.